Is ingeskakel op Klankkoerant Middag. Die DA-leier John Steenhuisen het vandag 'n dokument aan die president se kantoor by die Uniegebou oorhandig. Dit hou verband met korrupsiebewerings teen adjunkpresident Paul Mashatile. Die DA vra ook dat die spesiale ondersoekeenheid 'n dringende ondersoek moet begin na hierdie beweringe van staatskaping. En dis vir my baie lekker om John hier in die ateljee te verwelkom. Welkom John. Baie dankie, dit is wonderlik om saam met julle vandag persoonlik in die ateljee te wees en dankie vir die geleentheid. Bring ons net gou weer op hoogte van die omvang van hierdie staatskaping wat moontlik plaasvind. Ja, dis 'n baie ernstige beweringe teen meneer Mashatile, ons adjunkpresident. En die inligting kom van 'n baie groot ondersoek deur Netwerk 24 News 24 en daai joernaliste. En dit lyk asof meneer Mashatile betrokke is met staatskaping, korrupsie en die feit dat hy misbruik sy posisie om sy vriende skatryk te maak met regerings geld en tenders. En dis baie ernstige beweringe en dit daar moet ondersoek word. Dit kan nie wees dat hierdie dinge bly op in 'n nuus 'n pers webpage, maar niks moet gedoen word met die klagte en beweringe. So ons het 'n dokument afgelewer vandag by die president se kantoor, want ons president sê niks oor hierdie beweringe. Hy sê niks oor die feit dat sy adjunkpresident hierdie beweringe oor sy kop het. En ek dink dit kan nie wees in 'n demokrasie, en selfs met 'n president wat sê hy staan teen korrupsie, maar die man in die kantoor langs hom is het hierdie beweringe teen hom. Kyk, jy het gesê dat Ramaphosa moet ophou wegkruip. Anders gaan julle optree. Die ANC het gesê dat Mashatile voor die integriteitskommissie sal verskyn. En dis nou volgens die ANC se sekretaris-generaal vir Kilembalula en by die afgelope vergadering van die NEK. So is die ANC regtig doof hiervoor, gaan hulle optree? Hulle sal nie optree. Dis dieselfde integriteitskomitee wat nog besig is met al hierdie beweringe teen meneer Mantashe, meneer Zwane en alles. Dis soos 'n hond sonder tande, daai integriteitskommissie. En dis 'n manier wat die ANC probeer om besig te lyk om met korrupsie die korrupsie te hanteer, maar die feit is hulle doen niks daaroor nie. Daar's geen mense wat deur daai integriteitskomitee geskors is, en die feit is dat ons sit sonder gevolge vir enige iemand in die ANC wat betrokke was by staatskaping, wat betrokke is by korrupsie. So het die integriteitskomitee nog integriteit? Nee, dit het nie. Dit het nie selfs tande nie en dit sit sonder integriteit. En ek dink niemand in die land, vat selfs mense in die ANC, dink dit is 'n ernstige liggaam van die party nie, want dit doen niks om teen korrupsie en anders te veg in daai organisasie. Maar die feit is dat die president sê wie die adjunkpresident sal wees, en hy sê ook wanneer die tyd is om daai mens, daai ou te verander. Onthou nog van meneer Mbeki, wat sy adjunkpresident uitgeskop het oor beweringe van korrupsie in daai tyd, meneer Shabir Sheikh, en daai groot storie, en hy het meneer Zuma bedank en uitgeskop. En ek dink dis nou tyd dat ons president Ramaphosa begin iets om te doen en wys vir die land vir die eerste keer dat hy het 'n ruggraat en hy is ernstig oor korrupsie. Die ander ding is, ons sit met hierdie probleem want dieselfde president Ramaphosa het sy beloftes gebreek. 5 jaar gelede het hy ons as 'n land en 'n parlement 'n belofte gemaak dat sal 'n leefstyl audit wees om al die lede van sy kabinet. Ons sit nou 5 jaar later en die termyn kom nou tot 'n einde in April of Mei maand, en nie een van daai leefstyl audits is uit. En as daar in daai leefstyl audits ingesit was, miskien sit ons nie met hierdie probleem, want meneer Mashatile sal nie ingekom in die eerste plek. Maar dis nog
rampspoedige gevolge van meneer Ramaphosa se feit dat hy wou nie teen mense in sy eie party opstaan nie. Hy het nie 'n ruggraat om met hulle te deel nie en dis hoekom ons sit met hierdie groot probleem. Kom ons beweeg gou terug na Mashatile toe van hierdie bewering teen hom. Wat is die verhouding tussen Edmund Sodi en Mashatile? Daar's 'n baie groot verhouding tussen die twee en dit gaan oor baie groot kontrakte wat van meneer Mashatile se tyd as 'n LUR in Gauteng, waar groot projekte oor huising, 'n brug wat moet gebou word, baie groot geld met kontrakte, maar geen dienslewering. En dit gaan aan en aan, en jy sê hy na die Mashatile Unmasked reeks lees, dan sien jy dat die verhouding is nog daar in Suid-Afrika, meneer Sodi, gee om die gebruik van sy groot huise in Kaapstad en ander plek van die land, betaal vir motors en 'n leefstyl, wat meneer Mashatile kan nie eers bekostig nie. En jy weet dat daar niemand doen iets vir die charity nie, hulle doen dit daar moet iets in het vir hulle wees, om dit te doen, en dis hoekom die verhouding so gevaarlik is vir selfs die mense in Suid-Afrika, want groot klomp geld wat moet spandeer word op dienslewering is nou in die agtersak van meneer Saudi en meneer Mashatile en anders. Lenings wat ook aan Nkeba en Nkwelo gegee is, Mashatile se skoonseun, dis baie vernag. Ja, die groot huis wat hy bly in Constantia, en mense vra daaroor, hoe kan hy dit bekostig? En ons het gesien, dis dieselfde manier wat meneer William Kiesie gebruik het. Hy het sy seun se besigheid gebruik om die Digital Vibes geld in te samel en te kry. So hierdie ouens gebruik hulle familielede om te probeer hierdie geld weg te sit, so niemand weet daarvan nie. Maar die werk wat daai baie goeie journaliste soos Karl Cowan en alles gedoen het, wys waar daai geld, waar vandaan kom daai geld, wat dit gebruik word, en hoe dit die regering misbruik, in die selfs die adjunkpresident sy posisie misbruik, om mense in sy binnekring skatryk te maak, terwyl ons mense sit sonder dienslewering. Was vir my 'n bietjie van 'n déjà vu gevoel, John, want ons het Zuma gehad, Ramaphosa sou alles regstel, die president, daar was die hoop geplaas daarop. President Ramaphosa was baie verbaas oor die korrupsie wat toe plaasgevind het. Dink jy hy is net so verbaas oor sy adjunkse beweringe? Nee, ek dink hy weet presies wat aangaan, maar hy is te bang om teen meneer Mashatile stappe te vat, want hy is bang vir wat gaan gebeur in sy eie party. Hy het altyd gesê, ek wou eerder 'n weak president wees as my party te breek. En dis altyd ANC eerste, die land tweede vir meneer Ramaphosa. En hierdie saak, daar's geen manier hy weet nie wat aangaan. Daar's geen manier hy lees nie eers hierdie reeks van News 24. Maar hy probeer nou om te sê hy weet nie. Dit is nie goed genoeg nie. Hy het 'n plig om iets daaroor te doen, want hy is die president van ons land. John, jy het so ver gegaan om te sê dat die korrupsie, of die moontlike korrupsie wat onder Mashatile plaasvind, groter kan wees as wat plaasgevind het onder Zuma. Ja, as jy die syfers kyk van die bedrog wat aangaan en die korrupsie, dis baie groot kontrakte. En ek dink dis heel wat erger nou. En dis nie net die DA wat dit sê, as jy kyk na die syfers wat hierdie laaste week uitgekom oor die wêreld, global Corruption Perception Index. Suid-Afrika het nou sy ergste posisie in daai index gevat onder meneer Ramaphosa. Ons het 3 plekke verloor onder meneer Ramaphosa. So dit bewys korrupsie is erger in ons land
as dit was onder meneer Zuma. En ek wil daarmee afsluit, Kombutson Zaweni, minister in die presidentie, en ek sluit by jou aan, het Suid-Afrika se swak vertoning op daardie Transparency International Corruption Perception Index afgemaak as net persepsie. Sy sê dit is weens groter deursigtigheid en alhoewel dit net persepsies is, is mense geregtig op hulle eie persepsie. Wat is jou persepsie? Ek dink dis 'n foefie van haar en ek dink sy probeer om weg te skuil van die gevolge daaroor. Baie mense kyk na die index. Hulle sien mense wat wou in Suid-Afrika hulle geld insit om en hulle kyk daaroor en sê dis nie 'n land waar ek vir my geld insit op sit want daar's te veel korrupsie. En ek dink mense vergeet hulle dink dat niemand is 'n slagoffer van korrupsie nie. Maar die slagoffers van korrupsie is die 30 miljoen mense van ons land wat bly in armoedigheid. Van elke cent wat gesteel word deur korrupsie, is 'n cent wat kan nie op kliniek, onderwyse, polisieman spandeer word om dienslewering te verbeter. Daai geld is direk uit die toekoms van ons kleinkinders, ons kinders in ons land gesteel word. En dis hulle is die slagoffers van hierdie korrupsie. John, wat moet ons doen? En daar's niks regtig wat veel gekom het van die sondeverslag nie. Waarom dink jy daar gaan iets kom van 'n ondersoek teen Mashatile? Miskien sal daar niks uitkom nie, maar die feit is mense het 'n kans om dit verander in 'n paar maande en dis die verkiesing. En ons het alreeds die belofte gemaak dat onder 'n nuwe regering daar sal leefstyl audits vir elkeen van die lede van die kabinet wees, selfs ook mense wat in die vir die staat werk, met selfs dit hê, ons sal onmiddellik die skerpione terugbring. Ons het 'n wetsontwerp gereed om te gaan deur Glenis Breitenberg gedoen, onmiddellik om die skerpione in te bring en selfs ook die kaderontplooiing wetsontwerp in die parlement met 'n nuwe meerderheid. Dink mense die beste manier dat ons kan ons land red van die gevolge van die korrupsie van Ramaphosa se regering is om 'n nuwe regering in te sit. En dis hoekom dit so belangrik is dat mense registreer hierdie naweek om seker te maak dat hulle kan stem in die Mei verkiesing. John, baie dankie dat jy ateljee toe gekom het. Baie dankie. Jy is altyd welkom. Altyd 'n groot plesier en dankie aan jou en ook die luisteraars. Dankie. Dankie. As die DA-leier John Steenhuisen en dit na aanleiding van 'n dokument wat hulle vandag by die Uniegebou oorhandig het oor die korrupsiebewerings teen adjunkpresident Paul Mashatile.